Sabbath? Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Ja, dit is nou Kenia. So dis die universiteit daar is AUA, pragtige plek. En ja, dis 'n voorreg om dieper in die Bybel te studeer. So voor ons begin, kom ons buig ons hoofde. Liewe Heer, ons sê vir U baie dankie dat ons hierdie voorreg het om saam die Sabbat te kan open. Ons wil vra, Here, dat U op 'n spesiale wyse nou met ons sal spreek. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Amen. Nou gaan ons na Genesis 31. Genesis 31, ek hoop ek kan die bladsye hoor. Genesis 31 vers 11. En die engel van God sê vir my in die droom, Jakob, en ek antwoord, hier is ek. En dan Genesis 46, Genesis 46 vers 2. En God het tot Israel gespreek in die naggesigte en gesê, Jakob, Jakob, en hy antwoord, hier is ek. En dan Exodus hoofstuk 3, Exodus 3 vers 4. Toe die Here sien dat hy nuuskierig nader kom, roep God na hom uit die doringbos en sê, Moses, Moses, en hy antwoord, hier is ek. Nou gaan ons na 1 Samuel hoofstuk 3. 1 Samuel hoofstuk 3 vers 4. Kom ons begin by vers 3. Toe die lam van God nog nie dood gegaan het nie en Samuel lê en slaap in die tempel van die Here waar die ark van God was, het die Here na Samuel geroep en hy het geantwoord, hier is ek. Hier is ek. En dan kyk ons na Jesaja. Dit is waar julle vers vandaan kom vir die naweek, vir die tema. So dis Jesaja hoofstuk 6. Jesaja hoofstuk 6. Vers 8. Daarop hoor ek die stem van die Here wat sê, wie sal ek stuur en wie sal vir ons gaan? Toe antwoord ek, hier is ek, stuur my. Né? So al die ander het gesê, hier is ek, hier is ek, hier is ek. Hierdie een sê, hier is ek, stuur my. En dan Handelinge hoofstuk 9. Handelinge hoofstuk 9 en vers 10 sê, Handelinge 9 vers 10, en daar was 'n disipel in Damaskus met die naam van Ananias, en die Here het vir hom in 'n gesig gesê, Ananias, en hy antwoord, hier is ek, Here. Hier is ek, Here. Is mooi, né? Abraham, Jakob, Moses, Samuel, Jesaja en Ananias. So ons gaan hierdie naweek gaan ons op 'n reis gaan en ons gaan meer leer van elkeen van hierdie persone. Wat sê jy daarvan? Amen. Dit was vir my 'n wonderlike seën. Leraar Johan Jab het my klas gegee daar op Helderberg. En hier is ook een van my dosente wat daar sit. Linda het vir my ook klas gegee. En leraar Jack het gesê, jy moenie so 'n stuk deeg vat en die persoon gooi met die deeg nie. Hy sê jy moet die deeg vat en 'n stukkie vat en dan sit jy dit in 'n pannetjie en dan sit jy dit daar in die oond en dan bak jy hom en dan moet jy nou 'n stukkie sny en dan moet jy ietsie opsmeer en dan sê jy daarso. So ek wil julle nie gooi met 'n groot stuk deeg nie, want ek het nou, het was vir my 'n wonderlike reis om hierdie dinge te lees, maar ek gaan probeer om vir julle sulke stukkies te gee wat julle kan eet. Amen. En iets wat ek opgemerk het, is dat die meeste van hierdie interaksies tussen mens en God het gepaard gegaan met gebed. Daar was gebed betrokke. So ek hoop ons elkeen teen die einde van hierdie naweek gaan sê, hier is ek, Here. Amen. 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 Dis mos hoekom ons hier is. Is nie reg nie? Ons is hier om te sê, hier is ek, Here. Amen. Want as jy dit nie sê teen die einde van hierdie naweek nie, dan het die naweek dan gefaal, is dit nie waar nie? So my gebed is dat ons almal sal sê, hier is ek, Here. En dan, om vir dit om te gebeur, moet ons bid. So ek weet ons groet mense, ek weet ons kuier, ek weet daar's baie dinge aan die gang, maar vat tyd hierdie naweek. Staan dalk 'n bietjie vroeër op en spandeer tyd in gebed. En ek kan vir u waarborg dat groot dinge gaan in die lewe gebeur. Want my lewe het verander by kampus soos hierdie. Ek het nie begin as 'n predikant nie. Ek gaan julle al daai stories vertel. Vandag toe ek daar by 'n tolhek kom, sê ek ruik 'n beestrok. En my kinders sê, "Joh, pa lyk so opgewonde. Ek ruik daai beesmis van die trok." Ons het met beeste geboer. So, en ek het in veeartsenydiens gewerk, so ek ken daai reuk baie goed. So hoekom staan ek hier vandag? Hoekom? Want iewerste het die Here my naam geroep. En ek het gesê, hier is ek, Here. En ek glo die Here gaan u naam ook roep hierdie naweek. Luister mooi. Kom ons bid saam. Liewe Heer, ons sê vir u dankie dat u 'n God is wat roep, en dankie dat ons die voorreg het om te antwoord. Ek wil vra, Here, dat u in hierdie Sabbat elke hart sal rustig maak, dat ons sal luister na die influistering van die Heilige Gees. En Vader, ek bid dat daar 'n weermag sal opstaan van hierdie kampvergadering om u werk klaar te maak. Here, ons is hier. Ons wil vra dat u ons sal stuur. Dis ons gebed in Jesus naam. Amen.